Goedemorgen, Vier Flipspringertjies. Gister was die opstanding van die Here. Jesus het vir ons so groot geskenk gegee toe hy uit dood uit opgestaan het. Want nou weet ons, hy lewe en ons lewe dan nou deur hom. En ons sonde is vergewe. So ons kan hierdie week met blye harte ingaan om te weet, ons het nie verlewe. Hy is ons lewe, hy is ons alles. Ek wil gou vir julle 'n klein stukkie lees om die nuwe week aan te pak. Die opskrifie is 'n handvol gebede. In Kolossense 1 vers 3 staan: ons bid baie vir julle en dan sê ons elke maal dankie vir God. Partykeer weet ons nie waarom te begin bid nie. Daar is soveel dinge waarvoor ons kan bid, dat ons skoon moeg word as ons net aan alles en almal dink. En dan rammel ons somme elke aan dieselfde rympie af. Daar is 'n maklike manier om jou te help. Dink aan jou hand met 5 vingers. Elke vinger lyk anders. As jy elke aand van die week 'n ander vinger aan 'n ander vinger dink, kan jy een week sommer vir 'n klomp verskillende dinge bid. Jou duim is die naaste aan jou. So met jou duim gebed, bid jy vir die mense wat na aan jou hart is. Jy bid vir jou ouers, jou boeties, jou sissies, jou oupas, jou oumas, jou neefies, jou niggies, ooms en tannies en ook vir jou maats. Op die aand van jou wysvinger gebed, bid jy vir die persone wat ander mense leer, soos jou onderwysers, die predikante of die pastore, die dosente by universiteite. Bid ook dat hulle hul wysheid van die Here af sal kry. Jou middelvinger is die langste vinger. Hy staan vir leiers in die kerk en in die skool, ons land se leiers. Hulle het almal 'n groot invloed en het God se hulp baie nodig. So bid vir Juffrou Janita, bid vir Cyril Ramaphosa, bid vir al die leiers en die mense wat groot besluite in ons land en in ons lewens neem. Dan die vierde vinger is jou ringvinger. Met jou ringvinger gebed, bid jy vir huwelike. Bid dat God jou pappa en jou mamma se liefde vir mekaar sal bewaar. As jou ouers geskei is, kan jy bid dat die Here hulle sal help om weer heel te word en dat hy almal se hartseer minder sal maak. Jou pinkie gebed is vir al die mense wat nie vir hulle self kan sorg nie. Dit is soos klein kindertjies, jou klein boeties en sissies, klein kindertjies in weeshuisies. Siek mense, ou mense en arm mense. Die Here wil hê dat ons vir mekaar moet bid. Nou veral in hierdie tyd. Maats, is dit so belangrik om vir mekaar te bid. Elke liewe dag. So asseblief, dink aan jou handjie met jou 5 vingers. En neem hierdie goedjies wat ek vir jou gesê het. En elke dag, dan bid jy vir een ietsie anders. Van maandag tot vrydag. En dan aan die einde van die week het jy dan vir almal 'n gebedjie gesê. Onthou om ook vir jouself te bid. Bid vir jou gemoed. Bid vir jou lewe. Bid vir jou toekoms. Bid vir jou verlede. Onthou om nie jouself af te skeep nie. Jy is ook belangrik. Sluit gou julle oë. Ons Hemelse Vader, baie dankie dat ons met U kan praat, dat ons vir U kan bid. Dankie dat ons weet U luister altyd. Here, ons sê net weer dankie dat U U seun gestuur het om vir ons aan die kruis te sterf en dat hy nou lewe, dat Jesus opgestaan het uit die dood, dat hy die dood oorwin het en dat hy nou aan U sy sit. Here, dankie vir U liefde en U genade. Gaan saam ons deur hierdie week waar ons ons tweede week van e-learning het, waar ons nog 'n week van leer het, waar ons nie by die skool is nie. Help ons en lei ons, beskerm ons. Ons bid al hierdie dinge nie om ons verdien nie, maar alleen in U naam se wil. Amen.
Ek hoop julle hoor weer die voeltjies hier agter my. Dit is my gunsteling plekkie en tyd in die dag, is hier in die oggend, wanneer ek my koffie op die stoep kan drink en na die voeltjies kan luister en na die natuur kan kyk. Julle moet 'n heerlike week hê en weet net ek dink aan julle almal. Pas julle op. Tata.